Die toets in Engeland op die 1931-32 toer word deur Suid-Afrika 7-0 gewen. En daarin loods Gerry Brand die langste skepdoel in sy glansryke loopbaan. Ja, nou, dit was sommer een skoor uit die blou uiteindelik. Want hulle heel achter probeer die lijn vang en ek het hom net so op die buitenlijn gevat in ons halflijn, maar ek nie geweet waar is. Ek is eindelijk, maar ek net paarden terug kyk en nie so ver gelijk nie, toe ek maar getrap en gelos. En hy deur die paal geskip natuurlijk, maar ek nie, dan vind tot die mense begin as skree toe, let ek eerst om waar staan ek, dus is een vreselike skop gewees. Waar het jy precies gestaan om, Gerry? Man, is so sieke 5-3 ons kant van die halflijn op die buitenlijn gewees. Hulle sê hulle die skop gemet van waar hy getref is tot waar hy geland het. Dit is recht, ja, hulle het ja na die wedstrijd gemet, hulle is goed gemerk en dan gemet later. My kom vertel later van die ding. En wat was die ding geweest? Hoe ver was hy? Die ding is 85 iets. Ongelooflik. Ja, het was sommer vloekskoot eindelijk. Ja. Toe jy hom tref om Gerry en jy sien daar gaan, het jy gevoel soos een goeie golfspeler, oh, ja, nie, wat een bofhuisspeler, hy is goed getref. Ja, hoe nie, alles is recht. Ja, nie, die span van Benny Osler was baie gewild en is oorals met open arms ontvang. Soos hier deur die burgemeester van Bristol. Hulle was populaire gaste by onthale, sociale en sportambassadeurs. Die mense het ons toen nog op die handen gedra. Ons het selfs koning George die vijfde gaan ontmoet by Buckingham Palace. En het moest daar waar die koning toe kom by Pierre de Villiers en hy sê, oh, where do you play? You look so small. En Francis, Tiny Francis, het die story in Suid-Afrika gaan verspreid. Dat Piri so al sien hy weer achtergezet. Oh, please, Mr. King, I play scrum off.